Sign on. Die invoer van een combinatie van een gebruikerse identificatie en sleutelwoord om toegang te verkrijgen tot een rekenaar, programma of netwerk. Dis hoe vreesvol. Vier blitsteer jou lyf. Elke senuweer ruk wakker. Adrenaline gooi jou gedagtes in snelrad. Jou oë sper oop, jou asemhaling hou op en jou borsholte pers saam. En jy hoor het, jou eie hart. Klop, klop, klop. Een onbekende geluid maak hom wakker. Of dalk is dit iets in 'n droom wat sê, staan op, jy moet omkeer. Dit is waar die vrees begin. Af, af met die donker gang, stap hy nou. Sy keel trek toe. Die vuishoue van sy hartklop hamer al vinniger. Hy het lus om terug te draai, weg te hardloop. Maar hy is bijna bij daardie vertrek aan die eind van die gang. Dit is daar waar die lig brand. Dit is daar waar sy oë vanaand sal oopgaan. Hy kan skaars sy eie voeteval hoor op die dig geweefde mat. Sy asemhaling is vlak, maar elke asemteug word met tyd dieper, dringender as die vorige een. Nou is hy by die half oop deur van sy pa se studeerkamer. Jy moet hom keer. Keer dat hy wat doen. Hy staan eers net daar. Luister. Hy hoor die krieke buiten die huis, 'n motor in die straat. Uit die studeerkamer kom die geritsel van papiere. Die lig wat onder die deur skyn, verlig die punte van sy tone. Hy ruik die houtdeur se polituur, die bekende reuk wat oral in hulle huis hang. Sy vingers raak aan die deurhandvatsel en die koue stuur skok deur sy 11-jarige lyf. Daar kom 'n geluid uit die studeerkamer, soos 'n verskrikte dier dalk. Nee, dit is 'n mens. Dit is sy pa. Die seun stoot die deur heeltemal oop. Wat hy voor hom sien word die eerste snydende skree geluid wat deur sy groot word jare sal echo. Sy pa se groot lyf, half voor die lessenaar gebuig, asof hy besig is om te skryf. Maar in sy hand is daar nie 'n pen nie. Daar is 'n 9mm pistool in sy geklemde vuis. Een vinger is om die sneller. Die seun sien die fyn haartjies op sy pa se vingers blink in die lig van die lessenaarlamp. Sy kneukels wit van die spanning. Sy pa se oë is vasgevang deur die swart metaal asof hy nie meer weet waar hy is nie. Asof hy onbewus is van die leerstoel waarop hy sit agter sy groot lessenaar. Asof hy nie weet van die lamp se lig wat op sy gesig skyn en hom laat lyk soos die monsters waarvan die seun gedroom het toe hy jonger was nie. Die een kant van sy gesig is helder verlig, die ander kant in skadu. Is dit sy pa? Wonder die seun nou. Is hy nie dalk 'n monster nie? En is dit nie net 'n droom die waaruit sy regte pa hom net nou sal wakker maak nie? Vir hom water sal bring om hom te kalmeer nie? Kalmeer. Dis wat hy nou moet doen. Maar dit is nie so maklik nie. Nie as jou hart besig is om jou ribbe stikkend te slaan nie. Pa, sê hy. Die woord kom lê tussen hulle. 'N echo. Nou kyk sy pa op. Daar is 'n glans van herkenning in sy moe oë. Hy kom stadig terug uit die donker onderwêreld. Sy skouers sak effens asof die spanning daaruit vloei. Sy greep om die vuurwapen verslap. Die gewig van die pistool laat dit uit sy hand gly tot op die oopgespreide stuk lap op die lessenaar. Die seun wil vra, "Wat doen pa?" Maar die woorde kom nie verby sy droë keel nie. Sy pa kyk na hom. 'N spiertjie ruk bo kan sy oog. Die verstarde ooglede beweeg nou. Gaan sy pa huil? Hy het hom nog nooit sien huil nie. Sy pa vir die pistool toe in die lap. Sy hande bewe. "Gaan. Gaan slaap nou, my seun." Stamel hy en trek 'n lessenaar laai oop. Tydsaam druk hy die pistool daarin. Daarna strek hy sy vingers uit na 'n geel koevert wat op die tafelblad lê. Maar voor hy dit kan raakvat, kyk hy op. Sy gesig is nat gehuil. Die seun staan net daar. Sy een hand steeds op die deurknop. "Dis okay, ek beloof," sê sy pa. Ek sal nie." Die stilte word 'n spons wat die woorde moet indrink. "Jy moenie vir jou ma vertel nie, okay? Dit is ons geheim." Sy mondhoek trek skeef toe hy probeer glimlag. "Gaan slaap nou." Die seun se hand gly van die deurhandvatsel af en val langs sy sy. Hy sê steeds niks nie,
maar binnen in hom weer klink sy pa se stem. Toe hy omdraai in kamer toe stap, hoor hy sy pa sê, "Nag, lekker slaap." Sy pa sê sy naam, maar hy hoor het nie. Sy naam los op in die donker, verdwyn. Maar is goed so, want jare later sou hy vir homself 'n ander naam kies, een waarmee hy die vrees kon uitdryf. 'N Naam wat sê hoe dit voel om magteloos te wag vir antwoorde en net echo's uit die onderwêreld in ruil te kry. Echo.